Vandag is Woensdag en ons praat nog steeds oor padveiligheid. Ons leer allerlei belangrike dinge om ons veilig te hou op die pad. Dis reg? Nou wil ek gou vir jou vra, wat gebeur by die skool as jy nie mooi luister nie? En jy gooi die sand op die maatjie se kop en ons sê, nee, jy moenie weer nie. En jy gooi weer die sand op die maatjie se kop. Wat gebeur by die skool? Kan jy onthou? Ja, jy sit op die dinkstoeltjie. Dis wat gebeur. En wat gebeur by die huis as jy nie vir mama en papa luister nie? Hulle straf jou, nê? Ja, nou weet julle wat? As ons nie die padreëls gehoorsaam nie, dan gaan die verkeerskonstabel ons ook straf. Hy haal 'n boekie uit en dan skryf hy vir jou 'n boete. Nou watter padreëls moet ek mooi onthou? Kom ons gaan hoor bietjie by Janelie of sy weet. Janelie, sê bietjie vir ons, wat is die belangrikste ding as jy wil bestuur? Die heel belangrikste ding is jou sitplek gordel. Jy moet dit dadelik vassit. En die tweede een, moenie op jou selfoon wees nie, jy moet hom wegbere terwyl jy bestuur. Hier is 'n baie belangrike padteken. Hierdie bordjie sê stop. As hier 'n kar kom, moet hy stop. Jy het nou 3 slim goed geleer om vir mama en papa te sê as hulle die kar bestuur. Jy moet eers jou gordel vasmaak. En dan moet jy jou selfoon bære. Jy kan nie bestuur met 'n selfoon nie. En by die stopstraat, daar moet 'n kar stop. Ons het gister so 'n lekker rympie geleer van 'n sitplek gordel wat moet vas wees, want anders as papa stop, dan stamp jou kop. Kom ons sê hom gou. Gordel vas voor die motor ry. Ons wil nie hê jy moet seer kry. Papa moet dalk vinnig stop. Wat gebeur dan met jou kop? Ry in my rooi motorkar en langs my sit my pop. En as ek by die rooi lig kom, dan weet ek ek moet stop. Stop, sê die rooi lig, ry, sê die groen lig. Oppas, sê die geel lig, oppas wat jy doen. Ek ry in my rooi motorkar en langs my sit my pop. En as ek by die rooi lig kom, dan weet ek ek moet stop. Stop, sê die rooi lig, ry, sê die groen lig. Oppas, sê die geel lig, oppas wat jy doen. Ek ry in my rooi motorkar en langs my sit my pop. En as ek by die rooi lig kom, dan weet ek ek moet stop. Stop, sê die rooi lig, ry, sê die groen lig. Oppas, sê die geel lig, oppas wat jy doen. Oppas wat jy doen, oppas wat jy doen. Maar daar is nog een ding, luister mooi na die liedjie
Sjoe maatjies, ons het nou so lekker so met Lollos en Letty gedans en gesing. Kom ons kyk na nog 'n paar reëls hoe ons kan veilig wees op die pad. Een van die padreëls is natuurlik, as ons in 'n motor inklim, moet ons sitplekgordel vasmaak, net soos Lollos en Letty van gesing het. Dan moet ons ook baie versigtig wees, of ons nou in 'n motor bestuur en of ons 'n voetganger is, moet ons altyd op die uitkyk wees. Ons moet stop en luister en mooi kyk by die pad. Voor ons oor die pad stap of ry, moet ons altyd links en regs kyk of daar nie enige motors aankom nie. Ons moet altyd baie mooi luister vir die verkeersbeamptes en wat hulle vir ons sê om op die pad te doen. As ons bestuur, mag ons nie op ons selfone wees nie, want dit kan ons aandag aftrek. As 'n mens 'n motor wil bestuur, moet jy 'n bestuurslisensie hê. Die lisensie sê jy sal mooi en versigtig bestuur en jy weet hoe om 'n motor te bestuur. 'n Mens moet nooit te veel mense in 'n motor laai nie. Dit kan baie gevaarlik raak en die bestuurder se aandag aftrek. Dit is ook hoekom ons mooi stil moet sit in die kar as mamma en pappa bestuur, om nie hulle aandag van die pad af te trek nie. Sjoe, maatjies, dit was nou 'n mondvol. Maar as ons veilig wil wees in 'n motor, is dit baie belangrik om die padreëls na te kom. Kom ons luister vir Tannie Minette. Dit was 'n heerlike sonnige dag in Sprookiesland. Die prins en prinsesse het besluit om 'n bietjie by die dammetjie oor kan die kasteel te gaan stap. Maar om by die dammetjie te kom, moet hulle eers 'n pad oorsteek. Gelukkig is daar 'n voetoorgang. Kom ons kyk of hulle onthou om eers regs, links en dan weer regs te kyk voor hulle oorstap. Regs, links en weer regs. Mooi, die eerste prins mag oorstap. Kom ons kyk hoeveel prinses en prinsesse is daar in die kasteel. Daar is nou 1 by die dam. Twee. Drie. Vier, jylle moet saamtel hoor. Daar kom 'n motor aan, Ariel, jy moet mooi kyk. Ariel is nou nommer 5. Sewe. Agt. Daar kom weer 'n motor, mooi kyk. 9. Was 'n baie lekker dag by die dam. Nou gaan hulle weer terugstap kasteel toe. Kom ons tel hoeveel bly oor by die dam. 9 8 7 6
Ariel en Aurora loop saam terug. Nou is daar 4 oor. 3 2 Die laaste prins en prinses loop ook saam terug. Nou is niemand meer by die dam nie. Daintjie kat kom weer, daintjie, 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 om Abba te kom leer. Daintjie, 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 daintjie kat kom weer, om die kinders en groot mense wat veiligheid te leer. Om die kinders en groot mense wat veiligheid te leer. Kyk rechts en links en weer rechts, voor jy oor die hoofstraat stap. Verkieslik by een kruising, dan skrik jy jou nie slap. Dalk by zebra slepe, waar die skoolpatrollie staan. Luister mooi na Daintjie Kat, want hy weet wat hy praat. Daintjie Kat, Daintjie Kat, Daintjie, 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 Daintjie Kat kom weer. Daintjie, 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 om allemaal te kom leer. Daintjie, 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 daintjie kat kom weer, om die kinders en groot mense wat veiligheid te leer. Om die kinders en groot mense wat veiligheid te leer. Ry jy saam met ma en pa, dan gordel hulle vas. Pa ry links en veilig vir ingeval of as. Kinders op die fietse en amal in die straat. Luister nou na Daintjie Kat, want hy weet wat hy praat. Daintjie Kat, Daintjie Kat, Daintjie, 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 Daintjie Kat kom weer. Daintjie, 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 om allemaal te kom leer. Daintjie, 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 Daintjie Kat kom weer, om die kinders en groot mense wat veiligheid te leer. Om die kinders en groot mense wat veiligheid te leer. Daintjie, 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 daintjie kat kom weer. Daintjie, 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 om allemaal te kom leer. Daintjie, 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 daintjie kat kom weer. Om die kinders en groot mense wat veiligheid te leer.